Voorsien u probleme vir hierdie streek of voorsien u probleme vir die streek of voorsien u dat dit meer noodsaaklik gaan raak vir veiligheidsstrukture in plek? Ja, ek as jy vra of ek probleme voorsien, wat ek hierso ervaar het die laaste 2 dae, is dat hier leiers bijeengekom het wat regtig omgeef hulle mense, wat regtig wil saamstaan, wat regtig probleemareas wat in die verlede geïdentifiseer is, te berde te bring en dan om saam te werk, om 'n behoorlike geïntegreerde gemeenskapsveiligheidsplan op dreef te bring, waar al die gemeenskappe van die verskillende dorpe en die landelike areas in die Hessequa-streek saamwerk. Ek sien reeds dat hulle beplan om 'n gesamentlike operasiesentrum te stig, dat hulle belangstel om 'n geïntegreerde bevel en beheerstelsel en inligtingstelsel op dreef wil bring, maar dat hulle ook wil kyk na sektore waar ons goeie leiers wil aanstel wat kan help in die mobilisering van die mense wat na hulle eie veiligheid sal omsien. Maar ons kyk ook na alle vermoëns, ons kyk na ligsteen, ons kyk na regsteen, ons kyk na naaste sorg, ons kyk na medieskakeling en kommunikasie en ook na medies, en ek dink wat in hierdie area spesifiek belangrik is, is dat hulle baie goeie brandbestrydingsorganisasie het en dat ons graag sal sien dat dit ten volle geïntegreer word. Natuurlik wat belangrik was vanmôre is dat die Wes-Kaap regering verteenwoordiging hierso het en ook die Hessequa munisipaliteit wat gesê het, hulle gaan alles in hulle vermoë doen om die gemeenskap te ondersteun wat hulle veiligheid aanbetref, en in almal se harte bestaan daar 'n baie groot kwelling rondom plaasaanvalle. Baie dankie, genoeg.